Goeiemôre. Dis Vrydag, die begin van die naweek. Naweke is nogal vir my lekker, want ek kan Saterdagoggende darm net so halfuurtjie later lê. En Saterdagmiddag hou ek nogal daarvan nadat alles gedoen is wat ek moet doen, om so vir 'n halfuur of 'n 3 kwartier net so op die bank te kan lê en net so 'n bietjie te ontspan. En Sondagmiddag, wanneer ons lekker klaar geëet het, dan gaan slaap ons sommer vir 'n uur of twee en sjoe, mens kan jou batterye weer bietjie laai. Hierdie naweek is 'n rustige naweek in ons huis. En ek hoop dat jy ook 'n rustige naweek gaan hê. En ek hoop dat jy bietjie kan slaap. Dat jy bietjie kan slaap inhaal en dat jy bietjie kan rus. Waarvan praat ek vanmôre? Psalm 4 vers 9 sê: Ek gaan lê en slaap in vrede, want U alleen, Here, laat my veilig woon. Jy sien, ware rus kom nie uit die gemak van 'n bed of die stilte van 'n huis nie. Dit kom wanneer jy die Here alleen kan vertrou. Wanneer jou hart vol bekommernisse is, kan 'n mens nogal wakker lê. Maak nie saak hoe sag jou kussing of hoe duur jou matras is nie. Maar as jou gedagtes aan die Here oorgegee word, dan kom daar 'n diepe vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dawid het hierdie woorde geskryf juis toe daar gevaar in sy lewe was. En skryf hy sê, ek slaap in vrede. En is dit my gebed dat jy in hierdie naweek so bietjie sal in vrede kan slaap, in die wete dat die Here is met jou en die Here is vir jou en dat die Here ook vir jou sorg. Daar's 'n belofte in Spreuke 3:24. Hy sê, wanneer jy gaan lê, sal jy nie skrik nie. Jy sal rustig slaap. Is dit my gebed dat jy nie sal wakker skrik van spanning of angs nie, maar dat jy net eenvoudig sal ontspan. Lekker rus hierdie naweek. Psalm 4 vers 9 is tog 'n psalm wat vir my en jou moet hoop gee dat ek en jy ten spyte van hierdie wêreld en al sy moeilikheid in vrede kan lê. Jy sien, wanneer hierdie wêreld stil raak so oor 'n naweek en die week aan die einde kom, begin ons gedagtes regtig eers hard werk oor dit wat verby is en ook dit wat kom. En die bekommernisse van die nuwe week en al daardie dinge kom dan met 'n groot spoed na ons gedagtes toe. En dan bly ons wakker. Psalm 127 vers 2 sê, dit is te vergeefs dat jy vroeg opstaan en dat jy laat gaan slaap. Vir die wat die Here liefhet, gee hy alles wat hulle nodig het in hulle slaap. Rus dan. Rus dan hierdie naweek in die wete God sal voorsien. Psalm 121 vers 3 sê, hy wat jou bewaar, hy slymer nie. En hy slaap nie, so jy kan rustig slaap. Here, baie dankie vir 'n naweek. Dankie dat ons kan slaap en kan rustig wees in die wete God is vir ons. Amen.